Dis weet julle wat is irriterend? As jy jou segment reg kry het, die begin van die video, en dan gaan kyk jy, dan is helfte van die gesig uitgesny. Maar anyway, hallo julle, welkom by vandag se vlog. Vandag se vlog shoot ek op my iPhone SE. Dis die heel eerste keer wat ek hierdie phone se video capabilities gaan uittoets. Ek het al video's gekyk en mense sê dit is goed. Ek weet hy sukkel bietjie in low light, dit is baie grainy veral met die foto's ook. So dit is nou ek dink wat nou is 7:15, so die lig wat hier inkom is redelik alright. En die rede hoekom ek vandag vlog is ek gaan vandag actually 'n bietjie ry, gaan uit Pretoria uit. Ek gaan Pelgrimsrus toe. Ek gaan 'n video shoot vir Woodslock Distillery. Dis 'n gin distillery in Pelgrims. So dit het ek besluit ek oor die ek gaan sommer nou maar my foon gryp en ek gaan hierdie geleentheid gebruik om te vlog. Ek wil nie met my kamera vlog nie want dit is 'n moeëse sleep. En ek dink dit is die rede hoekom ek nie altyd vlog nie want dit is my moeite en ek weet dit moenie moeite wees nie. So ek gaan hierdie hele trip gaan ek document. Ek sê die klank mag dalk 'n bietjie weird klink want dit is direk uit die foon se mikrofoon uit. Ek het nie 'n eksterne mikrofoon vir hom nie. So ja, kom ons val snaak in die pad en dan document ek hierdie hele trip. So 'n ander ding wat ek agtergekom het is as 'n mens praat met 'n 120 stem dan sit die vlog my af. En ek is nie iemand wat drama geswat het nie. Ek is nie iemand wat so praat nie, maar ek het regtig agtergekom as 'n mens so met 'n 120 stem toon praat en jy het nie bietjie woema nie, dan is die vlog al klaar boring. En dis iets waaraan ek ook moet werk. Ek is so, as julle ooit hierdie kant toe ry, en julle kan by hierdie star stop Millies of Miley's, ek weet eintlik hoe spreek mens tyd nie, maar daai oukie daar, as julle hier kan stop om 'n paai te kry by hierdie plek. Wat ek eintlik wou sê is as julle ooit hierso stop by Millies of Miley's cafe, moet julle hierso stop om vir julle paai te kry. Hulle het so smoked trout pies en babooty pies. Ek weet nie eintlik wat hulle nog nie, maar ek weet daai is my twee favorites. So ek gaan definitief nou vir my enetjie kry. Ek wou actually gery het en net die pad net oor hom verby gekry het, maar dis hoe dit lyk. Ek het net my paai gekry. Ek wil nie eintlik die paai vir julle wys nie, maar daar is die babooty paai en dan is daar, okay, daar is die restaurant. En dan kan 'n mens net hierso sit en chill en net eet. So ons het actually 'n regtig verskriklik mooi land. Dit is net jammer alles is so ver eintlik van Pretoria af. Altyd so 4-5 ure is ry. Maar ja, dis wat dit lyk. Like. Ek het dit jou mee gemaak. Ons nie, we gaan nou nie van hierdie geen te eet nie, maar as jy lus vir hierdie. Nou gaan ek julle sien eers in Pelgrims. Ek gaan nou my paai geniet en dan sien ek julle daar. Cheers. Ok julle, so ek het nou net hierso gestop. Dit gaan vir julle ingang wys. So daar is die hotel. Hier is die ingang. En ek het actually uitgevind my ouma grootjie het hierso gewerk vir baie lank. Het ek hulle nie gewys like ingang. Nou. So dit is flip en uit houtvloere. En dan hierso so vertrek hier. Ek sal later sal ek deur alles gaan. Daar is nou baie vinnig. Nou, ek wil net gou actually vir julle my kamer wys. So. Ek voel aan room tour doen. Eers net oopmaak normaalweg vir julle wys. Dit is baie klein, maar oulik. En bad en daar's die toilet. En dis die hele kamer. Ek het nou ingecheck, ingesetel en alles en ek het my rugsak en my kamera en ek gaan nou gaan explore en 'n bietjie foto's neem. Ek wil julle net gou 'n bietjie gewys hoe lyk dit in hierdie vertrek hierso wat ek nou so vinnig verby gevlieg het. So hier's 'n dit nie, raai is nou nie so interessant nie, maar hierso is ook so 'n ou houtkas, verskriklik ou stoele. Ek sien dit is bietjie grainy. Maar anyway, en dan hierso so 'n chill plekkie wat jy
nou kan rustig wees en ek neem aan in die winter sit hulle die kacheltjie hier so aan. Dit is 'n verskriklike ou stuk hierdie. En hier so is ou, baie ou foto's. Daar lyk actually nog as my maat en my jonk was. Ons is 'n buik en 'n moerse ou lamp. En ja, hier is ook nog so 'n plekje wat jy kan chill. En dan so 'n ou teestelletjie wat hier so is. Ek gaan nou die res van die dorp bietjie vir julle wys. Ek gaan sommer soos dat ek by plekke stop en foto's neem, gaan ek verder rekord vir julle wys hoe dit lyk. Dit is verskriklik mooi so. Dit is baie mistig en half 'n bietjie reënerig. Kom ons kyk hoe lyk hierdie se dorp. Soos wat ek hier rondloop, is hier so Central Garage en ek sien dit is 'n Paul Ahlers wat hierdie plek gebou het en my oupa se van is ook Ahlers. Presies dieselfde gespel en ek dink soos ek julle nou gesê het, as my ouma grootjie het hier so by die hotel gewerk by die Royal Hotel. Kyk net gou lyk hierdie plek, julle. Soos en dan daar is nou nog plekkies daar. Hier is die Central Garage. En dis jy asook mag nie in Engels nog nie. Hier is dan so klein plekkie wat toe is. Maar kyk net gou mooi lyk dit. Kyk net daai frame. It's amazing. So ek gaan nou nog 'n bietjie rondloop en explore hierdie voel soos daai exploring with Josh. Video's wat hy doen. So ja, ek gaan nog 'n bietjie rondloop en foto's neem en dan gaan ek so aangaan met die vlog. O, wag, kyk net gou hoe lyk hierdie plek. That's amazing en dan sien so 'n mooi ou telefoonbox. Hierdie ding is flippend uit. Kyk net die berge daar agter hulle. En dan is dit so 'n information center. Dis flippend uit. Alles is nog houtvloere. Dis iets wat die mens nie daar in Centurion sommer sien nie. Hier is so 'n kerkie dink ek wat ek gesien het. Wat hier af in die straat is en ek wil hom gou-gou gaan afneem. Dit was 'n spot wat ek gesien het wat ek so tussen ek dink tussen bome gaan neem en dan sien jy die een gedeelte van die kerkie so. So ek dink gaan my 85 opsit en dan gaan ek dit afneem. Julle moet actually sê hoe lyk die kwaliteit van die foon. Ek het dit, ek gaan dit obviously nou sien as ek edit. So ver soos die video's wat ek gekyk het, in my camera roll, lyk dit heel alright. Dis net as dit donker is, dan raak dit baie grainy, maar dit is doenbaar. As jy 'n foon het, dan kan jy definitief vlog en ophou en nie gelei wees nie. Beleef net gou, check net vir die plekkie agter my. En oral waar ek draai is vanuit dat ek die kamera net so draai. So daar is ons mos 'n ou perkarretjie daar. Ek dink dit ja, dit is 'n perkar, ja. Hier is 'n post office daar bo. Dis so mooi. En dan daaronder daarso is Woods Luck Distillery. So dit is waar ek môre gaan shoot. Ek gaan die distillery, ek gaan vir hulle foto's neem en vir hulle video neem en dan gaan ek bietjie net video's neem en foto's van die dorpie. Net om weer voete in hierdie dorpie in te kry. Ek meen die van julle wat nog nooit by Pelgrims was nie, dit is 'n ongelooflik mooi dorpie. Ek voel hierdie video het baie cuts, maar anyway, so ek het nou daar tussenin. Ek weet nie of julle kan sien, maar tussen die rooi bome het ek nou hierdie ouetjie afgeneem. So hierdie is die kerkie. Ek voel dit so wys. En ek gaan net kyk of ek nou gaan net so straight shot van die kerk kan kry. En dan blykbaar met daai paadjie so op is daar 'n ou begraafplaas. Want ek kyk hoe lyk dit daar. 'N bietjie creepy, maar ja, daai paadjie lyk soos nogal soos 'n pet cemetery pad. Maar ek gaan kyk hoe lyk dit. O, ek is so uit asem, mate. Maar kyk net gou-gou. Yes, dis mooi. Hulle, wanneer uit hierdie ding, ek gaan nou gaan kyk. Hoe oud is dit? Had ek soms in te loop. En ek gaan ek gou vir julle hierso lees. Okay, so hierso staan History of the Pilgrims Rest Methodist Church in 1873. Jo,
Wheelbarrow Patterson discovered gold at Pilgrim's Rest. Dan ga ik eens kijken. Foundation Church. Oké, okay, so die kerk was in 1911 gebouwd op die 14 oktober. En het had £570 gekost om te bouwen. Hier zo staan dit. Het is rarig amazing. Het is mij zo lekker om een beetje geschiedenis van hierdie dorpies te leren. En hier is so achterkant. Wat scary lijkt. Het voelt nog als Ierland hier zo. Maar ja, ik gaan gegeven nog een paar foto's van hierdie plek neem. Ik denk, ek gaan definitief voor Adriaan vragen, voor Dan of wie ook al, om mij te komen join op zo'n vlog sessie hier in Pelgrims. Dit is lekker om voor zo'n paar dagen naar te kan komen, om bigger content te creëren. Ik zou echt gedink om hierdie dodgy pike hier op te vat. Ik zie hier soms die kerkklok. En dan ga ik hierdie pad hier opvat. Ek het nie idee hoe dit lyk, een bietjie tight. Denk ek is by die verkeerde pad, ne? Anyway, kom eens kyk. Denk ek het per ongeluk een foto in net geneem. Ja, hier is ons een paaikie, ek denk. ja, hier is ons een pad naar die begraafplaas toe of so iets, nie, denk ek. Maar dat is verschrikkelijk mooi, het voel alsof ek in een ander land is. We gaan een beetje uit asem uit wees, maar hoe genuchtig hierdie weerlig hierdie boom raak geslaan, lijkt me zo. Sheesh. En hy is behoorlijk gebrand hoor. Of hy net gebrand. Check al. Jeez. Oké. Maar aan met die paaikie. Ek denk ek het verkeerd geloop. Of is hier nog een pad op? Oeh, ek is nog nie seker nie. Ek kom vir kyk vir die view. Oeh, so onfiks. Nee, Donovan. So onfiks. Ek kan definitief nou net doen met 'n biertjie. Ek dink hier op is die cemetery. Ja. Yep. Ja, so dis hoe dit lyk. En dan hier so, ek het nie idee wat dit nie, maar so rustig, die lug is skoon en dis berge en valleie en mis en dis groen. Excuse julle, ek het nog astma ook, so vir my is dit maar moeilik om optranis te loop. Ek het daar my astma pompie, maar ek raak baie vinnig uit asem uit. Ek het so pas een bietjie drein gevlieg, so voordat ek nou weer afstap en uit asem gaan wees, gaan ek sommige gaan hierdie drein footage vir julle hier oorgooi. So, geniet dit! Ek is so moeg, ek het nou geëet by Woods Lake Distillery, hulle het die lekkerste pizza's. Ek het nou net wel die pizza geproe dan, is amazing. So, vir nou, denk ek gaan ek die vlog afsluit by dag 1. En dan gaan ek net aangaan morgen, waar ek nou die actual shoot gaan doen. En dan vrijdag, wanneer ek terug gaan ek ook nog een bietjie explore. So die vlog mag dalk een bietjie lang wees. En, ja, maar het is maar net, so dat ons bietjie kan... of so dat ek net bietjie kan uitbrei oor die geschiedenis van Pelgrims en hoe dit actually so lyk. Maar ek hoop julle het die drone footage geniet, wat ek hier ingegooi het, en
Dan sien ek julle môre. Right, goeiemôre julle. Dit is dag 2. Ek het nou net opgestaan en ek is nou hier so by die restaurant. Ek het gegee vir my net 'n koppie koffie bestel en hulle is besig om vir my toast en eiers en bacon en alles te maak. En ek is besig om hier is actually die eerste keer wat ek vir 'n shoot mooi uiteen waar ek mooi uiteen 'n shotlist gesit het. Ons sê so ek het letterlik shotlist neergeskryf en ek het 'n paar prentjies geteken ook, soos presies wat ek wil doen. So hierdie is die eerste keer wat ek so iets actually in detail doen. En ja, en gister het ek is nou nie seker of ek die snor of ek dink ek het die baard aangehad van die Falcon Man merch. So die van julle wat nie weet wat is Falcon Man nie, dit is 'n ander company wat ek begin het, dis ek basically 'n podcast. Ek gaan al die links in die description hier onder sit sodat julle kan gaan kyk. En vandag het ek die Plaaskos merch aan. So as julle belangstel, stuur vir ons 'n e-mail, ek gaan 'n e-mail ook daaronder sit. Ons is besig met 'n website, so dit gaan kom in die toekoms. So ja, ek gaan nou my ontbyt geniet en dan sien ek julle wanneer ek binne die distillery besig is. My gesou vir julle wys die ontbyt wat ek bestel het. Nie dat julle actually is ek 'n belangstelling, maar ek dink van dit gaan van julle bietjie honger maak, so. Daar is my scrambled eiers, bacon, toastie en my koffie. En dan daar is ook nog 'n paar goed. Okay, so dis hoe dit die binne lyk. Dis verskriklik oud, dis so mooi. En ek is letterlik die enigste een hier. En ek weet nie of ek dit gister gesê het in die vlog nie, maar dit voel so weird om in hierdie dorp rond te loop en jy is basically alleen. dis so 'n weird gevoel, dis lekker en is ook dis weird en bietjie creepy. Gister was hier 'n paar mense wat hier rondgeloop het, maar ek dink ek is die enigste wat hier slaap. Vir julle, ek wou actually nog 'n vlog uit vandag, want ek was so besig geweest dat ek die hele tyd rondgeloop. Ek is letterlik nou net besig om op te pak. Kyk gou hierso. So ek het my Godox geshoot, hier is die Godox P120L, die softbox, en dan shoot ek met, my Godox SL60W. Hy het my baie gehelp vandag. En so dit is nou 10:07 en ek het net my laaste shots geneem en ek is finally klaar vandag. Ek gaan môre terugry, maar ek gaan môre nog so 'n paar foto's neem van die distillery en ek wil net vandag net gefokus op video. Onthou as jy van die video onthou om te subscribe en dan gaan ek nou die gedeelte wat ek nou hierso vandag geneem het, gaan ek so sneaky net insit. Ek gaan nie die hele video insit nie. Ek mag dalk, jy weet. So, hier is hy, geniet hom en dan sien ek julle. Goeiemôre julle. Dit is dag 3 van die en vandag is dit super super mistig en dit reën 'n bietjie. So die laaste gedeelte wat ek actually van die vlog geneem het gister om die behind the scenes bietjie vir julle te wys, het hom musiek in die agtergrond gespeel. So ek is nie 100% seker of YouTube my copyright strike gaan gee nie. Ek laai dit op XOTV ook. So ek gaan dit meer op XOTV gaan ek dit share. Maar ja, vir 'n geval dit gaan gekat word op YouTube, gaan ek daai gedeelte net afhaal. En dan wil ek gou vir julle wys hoe lyk hierdie ontbyt vanoggend. Is 'n English breakfast wat ons vanoggend kry. En my foon is actually op 7%. Okay, ek het hierdie vir julle gister gewys. Maar nou is daar eintlik vandag veel wat ek gaan doen nie.
Ik mag ook nou nog net een beetje in de straat rondlopen en vir julle paar plekken wijs. Hier is mijn laatste stop is, in het dorp, voordat ik nou terug ga Esterhuis. So ek denk ek gaan die vlog eens afsluit. Ek moet net gaan vir julle, hierdie plekje is nou toe, maar as moes dier die venster gaan ek vir julle wijs hoe dit hier so lyk. Hierdie plek is flippin' out. Ek dink hier is een van die huiste plekjes, ek is 100% seker nie, maar ek wil net vir julle sê, ek het klaar met Adrian gereel en ek wil nog met Danek praat. Adrian is in, ons wil kyk of ons oor so 1 of 2 weke, iewers in December, kan terugkom en dan gaan ons so 'n paar vriende wees en dan gaan ons dit soos 'n vlogtrip doen. So dan gaan ons hier so bly vir so 'n paar dae en dan gaan ons in die aand, ek het nou nie daai ghost hunting type ding gedoen. Het is nie dat ons spooke gaan jaag nie, dit is, hulle noem het net soos a ghost tour, basically. So ons gaan naar die tannie ons uitvat op een tour, en dan gaan ons in die aand ook vlog en plekke sien in die aand. So ons gaan definitief terugkom, en die van julle wat actually wil hee, ons moet meer sulke trips doen as een groep saam, comment sommer onder in die description hieronder, en ja, dat ek julle gaan actually wys hoe dit is like. So, hierdie plekje is actually net onder in die straat van die distillery wat ek nou gister afgeneem het. So, daar is die distillery en dan loop jy net af met die paadjie en dan hier so is, hierdie is soos a general merchant and direct import. Ek dink dit is soos die ou sign van die plek, maar dat ek gou vir julle wys. Hier soos is jams en goeders wat hulle hier so het so maak vir julle. Wat hulle verkoop, het ek so net draai dat die flexion nou nie deurkom nie. En dan sal stoele wat lyk my so in die dak hang. Ek het foto's geneem ook, so ek sal dit actually hier so opsit. En dan hier so, ek moet nog hierdie kant ook vir julle wys. So dan sal sweeties en dit lyk letterlik soos die goeders wat mens sien in van die Oseese vlogs, mense wat abandoned plekke gaan explore en al goed. So ja, ek gaan die vlog afsluit hier so, en dan wil ek ook vir julle sê, ek het die muziek wat ek gebruik vir die vlog, die footage wat julle gesien het in die met die drone, die muziek wat ek daar gebruik het, is ek gebruik Soundstripe, en ek het nou letterlik met Soundstripe gepartner, so die link gaan hier onderin wees, so as jy 10% wil afkry op jou subscription, dan kan jy net daar op klik en dan gaan jy net die code Ekron gebruik om 10% afslag te kry op jou subscription. So ja, ek sien julle definitief met die volgende een. Dankie dat julle ingetune het, en dan gaan ons definitief ietsie reël met die vriende, so dat ons vlog saam kan doen. Alright julle, dankie dat julle ingetune het, en as julle nog nie gesubscribe het nie, sal ek het waardeer as julle subscribe, en as julle het kan like, en as julle net die notification bell kan klik, so dat julle genotify word as ek weer een video's en goed post. Alright, sien julle in die volgende, cheers!